Goeiedag, maats. My naam is Kiki die Koei. Vandag leer ons die letter K. Die letter K staan 11de in die alfabetry. Kom ons kyk na die volgende woorde saam. Kat, kar, kam, kas, koek, kerk, koei. Hoor jy die K-klank voor aan elke woord? Kom ons kyk hoe lyk die letter K. Die hoofletter K het een reguit lyntjie met een skynstreepie in die middel opwaarts met een skynstreepie van die middel afwaarts. Hy lyk soos 'n stokkie met twee armpies. Die klein letter K is dieselfde as die groot letter K. Sy skynstreepie bo is net 'n bietjie korter. Die klein letter K lyk ook soos 'n stokmannetjie wat sy arms uitsteek. K is vir koei, kyk vir my. Ek stap deur die plaas so vrolik en bly. K is vir kat, Kiki se klein skat. Kiki die koei voel vandag sommer lekker. Sy ry op die plaas met haar groot trekker. Ons het nou lekker geleer. Kom kuier gou-gou weer. Dankie dat jy saam met my die K-klank geleer het vandag. Totsiens, maats. Hou van, volg, deel, teken in. Saam help ons kinders blom. Kompetisietyd. Gaan na ons Facebook page, laai die inkleurprentjie af, druk hom, kleur hom in en e-pos hom vir ons. Een gelukkige wenner sal einde Junie die hele alfabetreeks wen in PDF formaat.